Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Vrydagoggend. Pragtige, mooi, koelerige oggend hier by ons. Maar voordat ons met die oordeenking begin, wil ons net as gemeenskap vir Wimpie Durant en ook vir sy seun Marius en die hele familie sê baie sterkte. Wimpie se ma is vanoggend 2 uur oorlede. Ons dink aan julle. Vriende, ons gaan voort met Johannes 21 vanaf vers 20. Toe Petrus omdraai, sien hy dat die disipel vir wie Jesus liefgehad het, hulle volg. Die een wat ook tydens die maaltyd teen sy bors aangeleun en gevra het: "Here, wie is dit wat U gaan verraai?" Toe Petrus hom sien, vra hy vir Jesus: "Here, maar wat van hom?" Jesus sê vir hom: "As ek wil hê dat hy bly totdat ek kom, wat het dit met jou te doen? Volg jy my?" Die gerug het toe onder die broers versprei dat daardie disipel nie sou sterf nie. Jesus het egter nie vir hom gesê dat hy nie sou sterf nie, maar as ek wil hê hy moet bly totdat ek kom, wat het dit met jou te doen? Geliefdes, ja, hierdie stukkie is in die evangelie geskryf juis as gevolg van daai gerug wat versprei het. Maar die Here leer vir Petrus en natuurlik vir al die ander disippels en vir my en vir jou 'n geweldige les hier. Onthou nou die vorige gesprek gisteroggend sin, as jy dit geluister het, het die hele ding oor Petrus, nê? Nee? En die Here wat hom weer vra, Petrus, het jy my lief? En Petrus kry weer sy opdrag. Daar's weer 'n bevestiging. Maar die laaste sin daar was: volg my. Petrus, dis waarop jy moet fokus. Volg my. En nou kyk Petrus om en hy sien vir Johannes. En dan vra hy vir Jesus: wat van hom? En onthou nou, deel van dit was maar ook omdat Jesus vir Petrus verduidelik het met watter dood hy God sal verheerlik. Ons het dit daar gelees. Iemand anders gaan jou vat waar jy nie wil wees nie, né? En hy kyk om en hy kyk na Johannes en hulle almal het hierdie sagte plek vir Johannes gehad. En vra wat van hom? En dan antwoord die Here Jesus met ongelooflik belangrike woorde wat ek en jy moet hoor. Wat het dit met jou te doen? Wat het dit met jou te doen? Ons is baie keer so gesteld op wat van daai een, wat van daai een. Jesus vra hier baie reguit, wat het dit met jou te doen? Niks. Volg jy my? Maak seker jy is gehoorsaam, maak seker jy volg my. Ons is altyd so behep met, maar wat van daai ene? En ons wil al hierdie stories vertel van mekaar en sê, wow, stop. Wat het dit met jou te doen? En Jesus sê, as ek wil hê. Dit gaan oor wat Jesus wil hê. Dit gaan oor sy plan vir daai mens. Daai mens se geloofsreis is tussen hom en God. Wat het dit met jou te doen? Niks. Volg jy my? Here almagtige God, baie dankie vir die ongelooflike teks. En ja, Here, help ons om dit te leef. Help ons om dit regtig te hoor vanoggend. Help ons om seker te maak dat ons vir U volg. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi dag hê, 'n baie geseënde dag. Onthou, as jy naby Wenen is, ons het die mark môreoggend. Ons gaan pannekoek daar bak. Die kerk se vroue het 'n spul koeke wat hulle daar gaan maak en verkoop, baie lekker. Ook 'n spul ander produkte daar. So as jy eers enigstens naby die omgewing is, dis die moeite werd om deur te ry vir dit. Kom kuier, kom sê hallo. Jy is regtig baie, baie welkom. Mag dit met jou goed gaan. Totsiens.